Baie welkom weer by die Mosaïek oordeenking. Ons is hierdie week by die opstanding. Ons vier die opstanding. Ons lees uit Johannes hoofstuk 20. Ons dink oor die wonder daarvan en vandag ook oor die misterie van die opstanding. Ek lees vir ons hierso van vers 15 af van Johannes 20. Jesus vra haar toe: "Mevrou, waarom huil jy? Vir wie soek jy?" Sy het gedink dit is die tuinopsigter en sy het vir hom gesê: "Meneer, as u hom weggevat het, sê vir my waar u hom begrawe het en ek sal hom daar gaan haal." Jesus het vir haar gesê: "Maria." Sy draai na hom toe en sê in Hebreeus vir hom: "Rabboni," dit beteken leermeester. Jesus sê toe vir haar: "Moet my nie vashou nie, want ek het nog nie na die Vader toe opgevaar nie. Maar gaan na my broers toe en sê vir hulle: ek vaar op na my Vader toe, wat ook julle Vader is, na my God, wat ook julle God is." Maria Magdalena het toe vir die disippels gaan sê: "Ek het die Here gesien," en sy het ook vertel wat hy vir haar gesê het. Dit bly daarom 'n wonderlike verhaal hierdie. Maria wat vir Jesus sien, maar sy herken hom nie. Dink bietjie aan die lewe van Maria Magdalena. Dit is die vrou uit wie Jesus duiwels uitgedryf het. Dit is die vrou wat by hom was in 'n groot deel van sy bediening. Dit is die vrou wat by die kruis gestaan het. Dit is die vrou wat eerste na die graf toe hardloop en huil oor sy hom nie kan kry nie. Dit is die vrou wat hom nie herken toe hy met haar praat nie. Hoe verklaar 'n mens dit? Ons moet vandag 'n bietjie vir mekaar sê dat die opstanding van die Here Jesus is 'n misterie. Wat beteken misterie? Misterie beteken eintlik dis iets wat jy weet, dit is daar, dit is so, maar jy kan dit glad nie verklaar nie. Maria wat so naby aan Jesus geleef het, herken hom nie. Ons sou kon sê, maar dit is oor die verrassingselement, dat sy nie verwag het hy kan opstaan nie. Dit kan so wees. Maar ons dink dit het eintlik meer te doen met die feit dat dit 'n misterie is. Daarom ook het Jesus vir haar sê, moet my nie vashou nie. Want die opgestane Here Jesus was nie dieselfde Here Jesus as wat hulle aan die kruis vasgespijker het nie. Ek wil vir jou vertel van twee ou teoloë wat in hulle lewe baie gestry het met mekaar, gedebatteer het. Die een teoloog het gesê die Here Jesus wat uit die dood uit opgewek is, was die liggaam met bloed en alles net soos die Jesus wat aan die kruis gespijker is. Die ander teoloog het gesê, nee, dit kan toch nie wees nie. Die Jesus wat opgestaan het uit die dood is eintlik iets anders, iets helemaal anders, dis 'n misterie. Dan het die een teoloog vir hom gesê, nee man, dit was die liggaam soos hulle hom aan die kruis gespijker het. Dink maar aan Thomas wat sy vingers in die wonde moes kom steek. En dan het die ander teoloog weer gesê, en wat daarvan dat die deure in die vensters die aand gesluit was, en toe hulle weer sien, toe staan die Here Jesus by hulle. Hoe verklaar jy dit? En so het die twee ou vriende gedebatteer. Toe word die derde ou vriend baie siek, en hulle besluit toe hulle gaan vir hom vra, as jy nou gesterf het, en jy is daar by die Here, vind 'n bietjie vir ons uit, hoe het die opstanding plaasgevind? Was het sis, of was het so? En so sterf die derde ou vriend toe, en so waar een nag in 'n droom praat hy met hulle. En wat sê hy vir hulle oor die opstanding? Hy sê, my liewe vriende, dit was nie sis nie, dit was ook nie so nie, dit was gans anders. En dis eintlik hoe die Bybel ons lei om te dink oor die opstanding. Dink maar aan Paulus in 1 Korinte 15, hoe hy skryf oor die opstanding. Hy sê, dis eintlik soos 'n saaitjie wat hier in die grond sit. Dis nog dieselfde saad, maar dit wat daar uitkom, is eintlik iets gans anders. En so glo ons, is die opstanding van die Here Jesus 'n misterie. Daarom dat Maria hom glad nie herken het nie, en eintlik eers gedink het, dit is die tuinopsigter, totdat sy sy stem hoor en besef, maar dit is die Here. En dan wat baie mooi is in hierdie verhaal, is dat Maria eintlik die heel eerste apostel is, wat vir die disippels gaan vertel het, die Here het opgestaan, sy het hom gesien. Ons besef het nie baie nie, maar die eerste persoon wat getuig het van die opstanding van die Here Jesus, wat gesê het, ek het die Here gesien, was 'n vrou. Dit was Maria Magdalena. Ek wil jou vertel van 'n wonderlike gedig van 'n digter met die naam Robert Lex. Nou, Robert Lex is gebore in 1915 en hy is oorlede in 2000. Hy was 'n groot vriend van Thomas Merton,
wat vir sommige mense baie bekend is. Die laaste 35 jaar van sy lewe het hy op Griekse eilande gewoon, onder andere op Patmos, die eiland waar volgens oorlewering Johannes sy laaste jare deurgebring het en ook die Openbaring geskryf het. Party mense het gesê dat van Robert Lack se gedigte die wonderlikste poësie van die 20ste eeu in die Engelse taal was. Hy staan bekend as 'n minimalis. Sy gedigte is met ander woorde gestroop. Dis baie min woorde en die papier is eintlik baie skoon as jy na die gedig kyk. Maar kom ek lees vir jou hierdie gedig. After his act, the juggler crossed the road. Quietly, lightly, in slim white suit. A moving pillar, a path of light in the darkness. Kom ons kyk weer na die gedig. Hierdie gedig kom in 'n bundel wat gaan oor die sirkus, want Robert Lack het ooreenkomste gesien tussen die sirkus en die skepping van God. En nou sê hy, after his act, the juggler. Ons aanvaar waarna hy verwys is na die kruisiging. So hy sê, after his act, the juggler. Hy noem die Here Jesus 'n juggler. Wat is 'n juggler? 'n juggler is iemand wat wonderlike goed laat gebeur, eintlik 'n kunstenaar. En as jy dink aan hoe die Here Jesus se arms oopgespalk was aan die kruis, dan kan jy nogal die beeld kry van 'n juggler. So after his act, the juggler crossed the road. Hy het oorgegaan na die ander kant van die pad, van die dood na die eintlike lewe. Quietly, lightly, in slim white suit. Dis 'n mooi taal hierdie om iets te beskryf van die misterie van die opstanding. Quietly, lightly, in slim white suit. A moving pillar. Dan gebruik hy 'n beeld uit die uittog uit Egipte, né, die vier kolom by nag wat die verlossing van Egipte bewerkstellig het. Hulle uitgelei het uit die land van slawerny. So lei die Here Jesus ons. En dan eindig die gedig met die woorde: A path of light in the darkness. A path of light in the darkness. Die Here Jesus se opstanding is vir ons 'n misterie, maar dit het vir ons 'n pad van lig in 'n wêreld van duisternis gebring. 'n Pad van lig waarna ek en jy uitgenooi word om op te stap. 'n Pad van liefde. 'n Pad wat in 'n wêreld wat baie nood het, 'n verskil kan maak omdat ons die opstandingslewe kom leef. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat U soos 'n juggler die pad oorgesteek het. En dat U vir ons 'n pad van lig kom oopbreek het in 'n wêreld wat baie donker in hom het. Help vir ons om op hierdie pad te loop, om lief te hê. Baie keer is dit asof ons moet juggle om dit reg te kry. Maar dankie vir U Heilige Gees wat vir ons help om geleenthede te sien en nuwe moontlikhede te ontgin om U lig in hierdie wêreld te bring. Ons bid dit nie net vir die wêreld daar ver nie. Ons bid dit vir ons eie gesinslewe, vir ons eie omstandighede by die werk, dat ons die lig daar kan bring. Ons wat glo in die opstanding. Amen.